Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Pharma Dynamics. Goeiemôre. Die skole het gesluit en die vakansie het aangebreek. Dis 'n baie lekker tyd van die jaar, wonderlike weer en as 'n mens met vakansie is, dan is daar soveel lekker dinge wat vir 'n mens voorlê, maar gesond eet bly belangrik. So al gaan jy weg met vakansie, dalk nie weg met vakansie nie, maak nie saak wat jy planne is nie. Ek wil julle graag inspireer met 'n paar lekker idees om selfs in die vakansietyd mooi te kyk na wat jy gaan eet. Ek gaan vandag burgers maak met 'n lensie en bone patty. Nou voor iemand sê, o wag, patty is mos 'n Engelse woord. Deesdae is die woord hamburger of burger en patty heeltemal erkende Afrikaanse woorde, selfs in Afrikaans. So, dit is wat ek gaan voorberei. Ek het met twee van die droëbone produsente organisasie se geblikte produkte gaan ek nou werk. Altwee is reeds gedreineer en dit is dan nou 'n blikkie witbone en 'n blikkie bruin lensies wat ek gaan kombineer. En ek gaan dit sommer met 'n aartappeldrukker bietjie fyner maak en dan met 'n klomp ander bestanddele geur. Jy gaan baie dieselfde soort bestanddele gebruik as wanneer dit 'n maalvleismengsel sou wees wanneer jy die hamburger patty wil voorberei. So jy kan nou hierdie bestanddele net seker maak dat dit baie mooi gedreineer is en onthou, moenie die vloeistof weggooi uit die blikkie nie. Vries dit en bewaar dit vir 'n ander keer wanneer jy sop of bredie wil voorberei. Ook sommer 'n lekker wenk wat die droëbone produsente mens leer. En dan gaan ek nou die res van die bestanddele hier byvoeg. Dis 'n grof gerasperde wortel wat 'n lekker natuurlike soet smaak gee, want vir al as jy dalk kinders het wat hulle neuse wil optrek vir bone en lensies, as jy die regte bestanddele byvoeg om die mengsel te geur, gaan hulle dalk nie eers agterkom dat hierdie hamburgers met lensies en bone voorberei is en nie met maalvleis nie. Nou het ek gemengde kruie, 'n gekapte ui, 'n bietjie suurlemoensap, klein bietjie tamatiesous wat ook sommer lekker geur gee en 'n bietjie kleur gee aan die mengsel. En onthou as jy tamatiesous koop om te kyk na die etiket en seker te maak daar's nie te veel bygevoegde suiker en sout nie. Bietjie volkoringmeel om die mengsel bymekaar te bind en dan twee eiers wat ek ook gaan byvoeg en dit gaan jy net eenvoudig alles saam meng tot jy 'n stewige mengsel het om dit dan nou in 'n pan te kan braai. Hierdie resep kom oorspronklik uit die eerste resepteboek van Cooking from the Heart. Dit was een van die gewildste resepte, snaaks genoeg, maar juis ook omdat dit so eenvoudig en maklik is om voor te berei en 'n baie koste-effektiewe manier is om 'n klomp monde te voer. So probeer gerus hierdie resep. En dan is die idee dan nou dat jy die patties voorberei en in 'n pan braai. Gaan dan of julle wys hoe ons dit doen en met 'n verskeidenheid van slaai en ander vars bestanddele en verskillende soorte broodjies dit dan nou op 'n tafel sit sodat almal so half hulle eie burger kan bou. Dis 'n baie lekker manier om byvoorbeeld om 'n swembad te ete voor te berei. Dit kan selfs padkos wees as jy op pad is met vakansie of as 'n mens dan nou wel nog hierdie tyd van die jaar moet werk. Nie almal is al met vakansie nie. Dan is dit 'n baie lekker maklike kosblik om in te pak, want jy kan die elemente apart inpak of jy kan dan nou dit klaar aan mekaar sit en dit so vir die persoon inpak. So hierdie mengsel hoef nie absoluut uniform te wees in die sin dat elke liewe boontjie fyn gedruk hoef te wees nie. My kinders is gelukkig lief vir lensies en bone, maar as dit nodig is, kan jy selfs die bone en die lensies verpulp as jy dit regtig vir jou kinders moet wegsteek. Maar probeer die resep, ek beloof jou hulle gaan dit geniet. Nou wanneer dit kom by die braai van 'n patty, is dit baie belangrik dat 'n mens moet seker maak dat jy dit nie in die eerste plek brand nie, want dit is glad nie lekker nie, en hy moet ook nie te olierig wees nie. Die geheim is met ander woorde om 'n braaipan oor 'n matige temperatuur te verhit en dan 'n dun laagie olie in te skink. Nou ek gaan vandag van Westfalia se avokadoolie gebruik wat 'n baie lekker neutrale geur het as jy die ongegeurde een gebruik. Maar jy kan ook selfs die suurlemoen gegeurde een gebruik as jy nog meer suurlemoen geur in die patty self wil hê. So ek gaan hiervan dan nou begin braai en as jy terugkom, het ek 'n ekstra paar hande wat my gaan help pak aan hierdie kosblikke, so ek sien julle net nou weer. Welkom terug in my kombuis. Die ekstra paar hande wat ek langs my het is my dogter Inge. Sy is gelukkig genoeg om reeds met vakansie te wees, so sy kan help burgers bou. Nou, ons het lensie en bone patties in die eerste gedeelte gemaak, 'n baie lekker bron van proteïen, ietsie anders as
maalvleis, maar regtig lekker. So, hier is een verskillende bestanddele. Party goed gaan kinders dalk meer van hou as groot mense. So kom ons kyk wat wil Inge op haar burger sit. Ek vermoed jy gaan graag begin met 'n volkoringbroodjie. Ja. Want ons verkies definitief met kosblik om liewer 'n volkoringbroodjie of pita te gebruik. En dan watter van die ander elemente sal vir jou lekker wees op 'n burger? Ek gaan natuurlik vir jou 'n lensie, ja, patty. Patty vat. Sommige twee vat. Dis reg? En dan gaan ek vir my komkommer kry. Goed. Stukkie. Jy is nie lief vir kool nie, so jy gaan nie van die koolslaai wil hê nie. Kan ek vir jou van die tamatie aangee? Ja, asseblief. Goed, vat vir jou 'n paar skyfies. Spinier shit. En jy is ook lief vir avokado. Mm-hmm. So skep vir jou daarvan op, dan bou jy vir jou 'n burger terwyl ek gou 'n groot mens weergawe maak. Okay. Nou, in hierdie bakkie het ek ietsie waarvan groot mense dalk baie sal hou. Fyn gesnipperde kool, komkommer en kruisementblare. Ek gaan nou van hierdie suurlemoen gegeurde avokado olie hier oorgooi. In plaas van 'n baie swaar mayonnaise. Dit is heerlike geure dan by mekaar en aansienlik gesonder as 'n klomp mayonnaise op 'n koolslaai. So dit kan jy dan nou as alternatief op die burger gebruik. Nou as ek nou vir 'n groot mens dit vir 'n kosblik moet inpak, gaan ek dalk ook so 'n bietjie avokado gebruik. Jy kan self slaaiblare gebruik en die idee is hier regtig dat elke persoon dit waarvan hulle hou op hierdie burger gaan sit. 'N patty. Ek gaan so 'n bietjie van hierdie kool gebruik. Jy kan selfs die koolmengsel saam met 'n bietjie jogurt meng, bietjie ongegeurde jogurt en dan nou 'n tamatie, want onthou ons eet met ons oë. So hoe meer geure en kleur daar is, hoe lekkerder lyk dit. En dit kan jy dan nou as die burger klaar gebou is, o, my burger is onderste bo. Kan jy dit dan nou so in 'n kosblik pak? Jy sou ook al die elemente apart kon inpak sodat die persoon dit self aan mekaar kan sit. En jy kan ook pita broodjies gebruik. Van hierdie burger patties is kleiner, so afhangende van hoe groot die broodjie is, kan jy selfs twee van hulle insit en op die manier dit ook interessant maak. So jy kan nou letterlik in hierdie burger sit waarvan jy hou. Ek hou selfs van 'n klein blopsie ongegeurde jogurt daarmee saam. Jy kan selfs vars kruisementblare insit, letterlik dit waarvan jou gesin hou. Onthou hierdie resep is op my webwerf beskikbaar. So sorg dat julle hierdie vakansie lekker eet, baie pret het en gesond bly. Baie dankie dat jy saam met my in die kombuis gekuier het vandag en burgers gemaak het. Hierdie mense gaan nou terug ateljee toe en terwyl hulle dan nou verder daar gesels, kan ek en jy nog so 'n paar burgers bou. OK, ek sal vir Boeta dan een maak. En ek vir pappa. Hierdie insetsel is aan jou gebring deur Farmer Dynamics.